Sê vir my, maar vir jou gesê. Jy moet sê as jy my gestraf jou vra. Wat is jou naam? Benjamin Komuti. Is jou ma? Fila Komuti. Sien, ek gaan vir jou 'n paar maklike vrae vra. Sien ek myself in jou oor. En ek wil hê jy moet vir my baie mooi antwoord. Ek wil hê jy moet nou so ver as moontlik terugdink. Kan jy onthou of jy dalk 'n ander naam gehad het? Villa Sail. Sail se sa. Slang die stof. Kan altyd agterna via stof. Ek is julle kindie. As jy is, ek is Benjamin Komuti. My ma is Villa Komuti. Is ons hulle kos wat geraak het? Ek sê jou dis lieg. Nou wie se kind sê dan miskien? Ek het genoeg geskree. So jy het daardie dag vir Benjamin verloor. Maar ons het almal 'n ma verloor toe hulle hom gevat het. Vergewe ons baie dinge was. Ek swer. Maar God vergewe ons nie die kwaad wat ons 'n kind aandoen nie.